Halleluja, hou aan met bid. Amen. Moenie moedeloos raak nie. Jesus is 'n waarheid. As hy gesê het, het hy gesê. Gaan hy nog geloof kry as hy kom om ons te kom haal. Ek sê weer man, weet jy mense wat sê ja, as jy die Here dien, gaan dit net goed, ek weet nie. Nee, die woord van die Here sê vervolginge, verdrukkinge, maar deur dit almal help hy ons. Amen. Wat wil ek vanmôre sê, ons het mekaar nodig. Maar bo alles het ons die Here Jesus Christus nodig, is dit waar? Hy moet jou beste vriend wees. Eintlik moet hy jou enigste vriend wees. Want hierdie wêreld se vriende gooi jou weg langs die pad. Is dit waar, broer? Broer, open vir ons met gebed asseblief, broer. Here, wat 'n voorreg dat ons vanmôre in die naam van alle name bid. Dankie Here vir die goddelike genade en liefde. Dat ons vanmôre so saam kan wees. Anders moes jy weer dit kon vanmôre so anders gewees het. Maar sy wonderlike liefde en beskerming, Here, wat ons was. Ook 'n week wat verby gestaan is. Dankie dat ons vanmôre oomblik in die teenwoordigheid. Ja, Jesus, stem saam. Dat Hemelse Vader, Seun en Heilige Gees, wil U vanmôre self met ons ontmoet. Ja, Vader, stem saam met Nie soos ons van beweeg vanmôre, van sit ek maar net kom U deur. goddelike wil. Dankie Jesus. Want Here, ons is feilbaar as mens. Ons is stof, sê U woord. Ja. En ons dankie dat ons vanmôre winnaars kan wees. Ja, In Jesus. Sy wonderlike naam. Here, seën hierdie diens vanmôre. Ja, Jesus. Seën elkeen wat ons soos wat ons vanmôre voor U staan. Ja, Ons kom Jesus. ons toe in die goddelike liefde. Ja, Seën Vader. in die wonderlike naam van Jesus. Seën die prediker vanmôre. Ja, sal sy dit vir Jesus. die woorde. Ja, in sy dan mond er spreek. was Laat U op 'n besondere wyse met ons Yes, Lord. Seën dit wat ons sing, Here, laat dit waarlik maar net 'n loflied aan U sal Ja, wees. Vader. Hier met daar man, U alleen kom die lof en die eer. Yes, amen. Ons bid dit vanmôre, Vader, Seun en Gees, omdat ons U werklik liefhet met baie danksegging. Net in Sy wonderlike naam alleen. Amen. Amen. Kom ons staan op en ons sing lekker saam, net soos die Here ons lei vanmôre. So sal ek U prys. Die evangelie sal ek vasaan.
Ek is tot alles in staat. Ek is tot alles in staat. Wat my nie klaar. Ek is tot alles in Wonderbaar is Jesus se men. Wonderbaar is Jesus. Word jou beker oor vanmôre. Is jy dankbaar vanmôre? Waarom moet ek dankbaar wees? Jy's kind van God. Jy's gered uit genade. Weet jy, daar's 'n mooi skrifgie wat sê hy hou jou in die holte van sy hand en hy weier om jou te los. Daarom kan ons bly wees. Iemand wat 'n getuie het vanmôre tot eer van die Amen. Prys die Here op my weer. Ek groet die geseëndes van die Here in die wonderlike oorwinnende naam van Jesus. Jesus is die dinge van die groot dinge en die dinge van die hy kan groot en klein. Hy kan werk in enige ding, maar jy moet hom vra, asseblief, help my. Hy sê, ken my in al jou weë. Dan maak ek jou paaie Weet jy wat is die probleem? Ons ken hom nie in al ons weë nie. En dan maak ons foute. En dan sê ons, is die Here se skuld. Of is nou die duiwel se skuld? Nou. Is jy jouself. My swaar Tertius en Lona, hulle het 'n stoel wat 'n maat is van 'n stoel wat ek van my skoonma geërf het in my huis. En hulle het vir my die stoel laat kom tot 'n woester. En ek moet daai stoel laat kom tot hier. En ek worstel met die Here, ek sê, Here, daai stoel moet hier na toe kom. Want daai stoel moet in die moederskamer, 2 van hulle is mooi, hulle het seker uitgekerfde houtgoed bo. En hulle het mooi seetjies, hoor, ek gaan hulle net aan 'n color laat oortrek, daai kant. Maar nou ja, en ek sukkel. Een ou sê, ek sal gaan, seet. Ek sê, Vader, ek kom in Jesus se naam. Is daar nie 'n manier wat U my kan help, dat ek nie die stoel tot hier kan kry nie? En Frankie, die mechanic, het ook gegaan, die arme oom, wat daar sal 'n bietjie oud, hy het 'n bietjie geslaap, en hy het die Frankie gehoor nie, Frankie het gegaan. Maar die Here het altyd 'n ander plan. Hy het altyd 'n uitweg, op 'n manier het hy 'n uitweg. Maar ken hom in al jou weë, dan maak hy jou paaie. Amen. Doen jou eie ding, gaan jy jou vingertjies vir
Jy gaan jou vingers heerlik verbrand. Amen. En Faintjie het 'n swaard wat in Woester bly. En die swaard het die oom waar die stoel by staan. Nou daardie swaard gaan nou maandag die stoel gaan af. Ek rus nie hoor, ek woel hier binne. Ek dink Here, julle ken nie vir my nie. Ek gaan as ek 'n woeling in my het, nê. Ek sal hom manifesteer tot hy hier kom. Ek is 'n ander kat hoor. In die gees en ek werk hom tot 'n eeu nee. Dit is 'n nik wat ek by die Here gekry het. Maar in elk geval, daardie swaar gaan hom nou maandag, ek het die oomie gebel. Ek sê my oomie, die man wat ek vir oomie gesê het, wat vir oom gesê het, hy kom vanmiddag Saterdag om die stoel te haal, hy was voor jou deur. Waar was oomie dan? Vra ek nou. Ek was so oud, ek sê, maar ek sê nie, oomie, die man was daar. Nou, wat denk ek van die oomie? Die oomie sê, baie jammer, die kant tot daai kant toe. Toe sê ek, oomie, maandag kom daar nou weer een wat die stoel gaan haal, maar gelukkig ken die man nou die stoel. Toe sê ek, oomie, en as daai man jou nie kry nie, dan gaan my swaar maar weer kom en die stoel kom haal. So die oom weet nou, die kant toe, daai kant toe, soos die golf van die see, my stoel gaan te kry. High water of waswater. Dus dan moet hulle maar moest vastmaak by die huis met oor. Ja, maar ek sê vir jou, pastoortjie van my, hy lag baie vir my. As ek 'n ding in my, as ek iets leiding in my kry, nê. Die tyd, ek gaan nou, dis amper klaar getuig, ek gaan nog getuig. Amen. Wat ek die karavan wil gekoop het, nê. Ek het weer met die Here, ek sê, ek manifesteer. Ek sit so vir klippe neer. Die klippe is nou die karavaan, die ander ding is die afdak. Ek manifesteer dit so. Ek het dit gedoen tot ek die ding gekry het. Die Here gee toe eers dit. Ek dink by myself, daai afdak vanuit 'n naag. Jy moet sien hoe moeilik dit om daai afdak te doen vir regte huisie. Beautiful project wat my swaar gedoen het. Ek sê vir die Here, ek het geld nodig om daai plek te doen. Maar ek doen manifestasies. Ek pak geld in, ek sit nog geld in. En die Here is so goed, ons het iemand geken wat ons eers 30.000 gegee. 30.000. Toe ek dit Dag die katte weg. ja, hulle my broer. Hulle stout. Ek het die Here het my eers 30.000 ingegee, né? Toe kan Jood begin. Maar hy het vinnig begin. My suster sê hy spring, hy en sy 3 swart manne, hulle spring oor hy meer, soos hulle kap en begin het. As God in jou saak is, luister gou julle, luister gou. Ons doen dinge in die geloof, broer Derrick, hoor, ons bespring nie net die goed nie. Right. Daai 1 maand voorsien die Here die hele 50.000 om daai hele plek te doen. En nou broer, die wind kan maar stormsterk wees. Daai goed net so staan. Waar die Here in 'n saak is, kan ek vir jou getuig. Hy's in daai saak. Hy's in daai saak. Maar ken hom in al jou weë. Ken hom. Hy's jou Vader. Vra vir hom, Here, ek wil graag dit hê. Ek doen nie sonde nie. Ek wil net dit hê want ek het 'n doel hoekom ek dit wil hê. Ek het nie meer my pa en ma's dood. My familie se huise is vol mense. Waar moet ek nou gaan bly onder die boom saam met die voëls? Nee. Dis sê ek, Here, ek soek my privaat. Dis nie smart nie, dis baie netjies. En ek gaan dit mooi maak binne. Dit gaan baie netjies soos 'n huisie wees. Al wat ek vir jou sê, ken hom in al jou weë. Jy sal terugkom na my toe. Hy sal jou pad gelei. Amen. Here, nog iemand wat wil getuig? Prys die Here Jesus. Prys die Here. Weet jy, liewe broer en suster, God is so getrou. Amen. Hy is getrou tot op die fynste besonderhede. Ja. Weet jy, soggens, as ek uitgaan, voor ons uitgaan, dan bid ek eers, Here, hou my onder die bloed op my werkers. Verlede week en Vrydag is ek besig om, waar ons gewerk het, net die mure af te veel met 'n lap. En ek staan nog so te val en leer met. Maar weet jy, ek val, dat ek voel of ek nie meer daar is. Die Here Laat ek stil lê, laat ek eers kyk of
wat het ek nou Ja, gebeur? leef ek nog. Weet jy, liewe broer en suster, ek het my gesig, ek kon so, want ek het reguit so af van my leer. Op die leer geval. Dat my gesig die stukken is nie. Is net die Here. Sjoe. Wat my gesig gedraai dat ek lyk my so geval het op die leer. My bene is stukken, maar dit is niks nie. Maar dat God my bewaar en beskerm, dit kom net om die Amen, prys die Here. Prys die Here. Susters, jammer sê nou, die Here het vir die broers gesê, jy moet versigtig wees, die duiwel beplan 'n Kyk hoe die Here ongeluk. nou dan versie. Goeiemôre, ek groet almal. Nou as gevolg van broer Wyn het ek nou 3 goed wat ek wil oorgesels. Amen. Ek kan dit net bevestig, die Here is so getrou. Ek wil net gou aansluit by broer Wyn se getuies. Toe ek met PPC gewerk het, die laaste keer toe ek hulle aangestel was, het ek gesê, Here, hierdie verantwoordelikheid oor veiligheid is so groot. Jy kan ons nie besluit wat mense doen nie. En ek het regtig vir die Here gesê, ek is so afhanklik van hom en hy het gesê, solank jy jou afhanklikheid in my erken, sal ek jou plek behoed en bewaar. En eendag, ek sal nooit vergeet, dit was die 1 April, ek dink dit was 2012, ek is nie doodseker nie, maar dit was 'n hele paar jaar terug. Op die Vrydagmiddag, toe bel hulle my, toe sê hulle, daar was 'n insident. Een van die elektricians het aan die elektriese pale gewerk en sy leer het met hom geval. En ek bel onmiddellik die engineering manager want ons moet saam gaan en hy sê vir my, Annetjie, dis is ek trek uit of voel grap, hy sê dis seker een van jou grap, ek sê nee, nie die keer nie. En toe ons daar kom, die elektrician was vasgemaak aan die leer en dit was 'n hoë lamppaal, was nie 'n kortjie nie. En hy het gegly en toe met die spoed wat hy gegly het hy actually weggeval van die paal af en het geval. Maar hy was mos nog vas en toe hulle het vir hom gesê, "Moenie daar bly lê tot die ambulans goed kom." Maar soos wat hy geval het met die leer waar sy kop is, hierdie kant van sy kop en hierdie kant van sy kop, daar het 'n klomp sulke eysterpennetjies uitgestap. En hy met sy kop tussen 2 pennetjies geval. En toe ek daar kom en ek sien dit, toe sê die Here, dis hoe groot my genade is. En presies, want hulle is oral, maar waar hy geval het was hulle nie. Prys die Here. So, wat ek net wil getuig is, so ek het 'n 12 maande kontrak gehad wat vir my 'n gemaksone gegee het wat seker gemaak het al my basiese goed by die werk is betaal. So ek moes net vir die res gewerk het en dit het laas maand klaar gemaak. En ons het nou die eerste 2 weke in hierdie maand was nou vas bespreek en ek gaan sit Dinsdagoggend en ek sê, Here, daar is nou nie een stukkie werke wat ek kan werk nie. So ek het iets gesê gaan ek waarna hy sê deure vir my oopmaak. Moet ek bemarking doen? Wat wil jy hê moet ek doen? Moet ek ou goedjies opvolg? Ek jokkie vir julle nie. Tussen Dinsdag en Woensdag het meer as 10 individue my geskakel van plekke wat ek nie ken nie, waar ek nog ooit voorheen gewerk het nie. Dit is ons God. Amen. Dis waar, Annie, dit is Maar nou wil ek gou ietsie anders wat ek hierdie week geleer het met julle deel. So, toe Jesus met die disippels gesit het, toe hulle vir hom vra, so hoe lyk dit aan die einde? Toe sê hy, dit sal wees soos in die dae van Noag. Ons almal weet dit, né? En in die dae van Noag was dit ons nou die giants en die hybrids en al daai goedjies. Wat die crucial punt was, dit was 'n aanval van Satan om die mens wat in God se beeld geskape is te vernietig, laat dit nie meer deur is nie. En hierdie week, ek wil nie seker dit geleer het, dit was aan my deur 'n studie geopenbaar, was dit al hierdie non-gender goed wat gebeur. Al hierdie, jy hoef nie 'n hy of 'n sy te wees, jy kan besluit wat jy wil wees, is presies dieselfde as in die tyd van Noag. En dit was vir my so 'n groot, al die tekens is daar, maar ek het nie besef hierdie teken is actually die teken ook van 'n Noag se tyd nie. En dit was vir my nogal so groot openbaring. En hulle is vreeslik op dit. Hulle is vreeslik op dit. Goeie suster, die pastoor en sy vrou. Is geseënd. Suster Annetjie, pastoorsvrou, is geseënd. Amen. Weet jy, ek wil u vertel van die genade van die Here. Weet jy, seker nou so 3 weke, seker nou al 'n maand terug, 'n curiositeit dat Wayden se ander oupa in Wellington
die oupa het graad 4 kanker en oupa het nie lang om te lewe nie. En maar ek sê vir my ma, ons kan nie daai oom net so los. Ons moet die gaan. Dat hy oom by die Here uitkom. En weet jy, die gees van die Here dryf by ons is hier deur, die dag hier deur. En sy het met die oupa gepraat, my ma het met die oupa gepraat, en ek gevra of hy vir Jesus 'n kans wil gee in sy lewe en so. En hy het gesê, ja, seker. En ek lei hom toe na die Here toe, en hy accept die Here, en 3 weke later, toe sterf hy. Dis die genade van die Here, en weet jy hoeveel vreugde dit vir my verskaf om te weet. En seker nou ook so, as ook so in hy tyd, seker 2 weke terug, hier by die hospitaal is 'n ander pastor se dogter baie siek. En soveel sodat die dokter het glo verkeerde medikasie gegee, of die medikasie teruggeneem en 'n ander medikasie voorgeskryf, maar toe nie akkoordeer met haar nie. En toe sy baie ernstig siek geraak en die pastor was baie omgekrap geweest en so. En ons gaan toe, nee, saam gaan ons. Toe gaan ons om vir die pastoor se dogter te gaan bid en so. Maar toe ook so daar kom, is nog baie mense en daar is toe die pastoor se broer bid toe. En so en toe dan neem maar as ek nog nie nodig om hier te bid nie en so. En toe ons daar uitgaan, stap ek so verby in die gang af. En toe ek so inloop, toe sien ek maar hier staan 'n vriend van my by iemand se siekbed. En ek gaan toe nader. En ek vra vir hom, wie is die van die jongen? Hy sê nee, is 'n oompie van hom. En so ek sê wat maak jy die oom man? Nou verduidelik hy vir my en die oom steek sy hand uit na my toe. En die oom sê hallo en ek stel my nou self voor aan die oom en so. En dan vra sy maar vir die oom. Het ouma van Jesus aangeneem. Oom die vriendskap sluit met Jesus. En die oom sê vir my, ja my kind, ek wil graag die Here aanneem. En jy weet nie, en ek lei die oom op daai oomblik na die Here toe en ek self hom toe sê ek het daarmee van nie die salfolie saamgebracht. Dit was 'n teken geweest dat die olie is vir iemand anders geweest. En die oom neem die Here aan. Dit is die Sondag geweest. Die maandagmiddag toe kom my vriend so weer na my toe. Ek sien hom aan die oorkant kom hy na my toe en hy sê vir my dat sy oom het afgesterf. As die Here Weet jy hoe bly maak hierdie goed my lewe? Baie bly. Want dit is wat ons werk is. Hy seker teen jou dat jy nie vir die siekes bid nie. Maar weet jy dierbaar is, ek wil vanmôre vir jou sê, ons sit, dit gaan goed met my, so laat die wêreld maar stoot. Ons worry nie oor die siel langs ons nie. Amen. Mag Jesus Christus help, laat ons regtig probeer die God se gees gelei sal word. Nie hier nie, langs aan. Prys die Here. Man, ek het ook 'n getuie vanmôre tot eer van die Here. Nou 'n rukkie is 'n vroutjie wat ek bedien, ek ken haar al jare, en ek voel my gees, Here, die vrou is nie meer by U nie. En ek gee regtig aandag aan die vrou. En die volgende oomblik, sy het lank terug, en nie daaroor, hoor mooi, het sy vir ons elke maand 'n tiende gegee. Ek het nie daaroor vir haar gebel nie. Hoor mooi vanmôre, jy moet verder kyk, jy moet die oë van die Here Jesus Christus kyk. En weet jy, en sy sê vir my, pastoor, gee asseblief julle bankbesonderhede. Sy dink een keer vir ons ietsie gegee. En ek gee my bankbesonderhede, Selma sê, gee jong, gee, en ek gee vir haar. Amen, hoor gou mooi. En hierdie vroukie begin te betaal, getrou elke maand. En sy sê vir my, pastoor, ek gaan nou nie die dorp, sy sê, ek trek terug na die plek waar ek gewees het. Ek gaan daar vir my huisie bou waar jy, lyk my na die selfe plek waar jy gebly het in daai area, daai selfe kompleks, gaan sy vir haar huis laat bou. Ek sê wonderlik dierbaar, ek sê mag gaan terug na Leding Christus Kerk toe. Sy sê sy sal. Sy sê pastoor, maar ek beloof jou, my tiende betaal ek aan jou. Want toe daar niemand was, toe die kerk sy rug op my draai, het jy nooit jou
ons moenie ons rug op mense draai nie, man. Is dit waar vanmôre? Ons het 'n opdrag van die Here, nie net vir die goeie mense nie, want hoor mooi, dan moet ek vir myself op my rug opdraai, want ek is nie goed nie. Is alleenlik Jesus wat goed is. Amen. En sy sê, pastoor, ek sal gaan, maar my 10de gee ek vir julle. En sy stuur vir my boodskap, sy sê, pastoor, die pastoor was hier by my gewees, en hy sê, jy kan nie by Spur eet en by OKK gaan betaal nie. Jy betaal jou 10de nie by my. En ek sê nie, dit is 100%. Ek het nie saak daarmee nie. Betaal jou deel daar waar jy kos kry. Is dit waar? En weet jy, skielik kind van die Here, is daar 'n roepstem in my binne. Ek sê, Here, hoe gaan ons dit maak? En Selma sê, as die duiwel 'n deur toemaak, dan maak God 'n deur oop. Is dit waar vanmôre? En ons roep die Here en ek sê, Here Jesus, voorsien vir ons. Vanoggend stuur iemand vir my 'n SMS. Ja. Sy het al die jare 10de gegee en sy het net opgehou met gee. Sy bly nie hier nie, sy bly ver. Amen. Want weet jy wat, my saak gaan nie net hier in die kerk nie. My saak gaan daar waar dit ver is. In Saudi-Arabië, in wat, waar was sy ander vroukie? In Lebanon. Amen. Daar waar die selfoon kan opvang, daar doen ek iets vir die Here. En sy sê, pastoor, gee vir julle bang besonderhede. Ek wil weer my deel vir julle saai. Hoor mooi vanmôre. As die duiwel 'n deur toemaak, maak God 'n groter deur. Is dit waar vanmôre? Hoor mooi vanmôre, man, God ken my hart. Ek werk nie vir geld nie. Ek werk vir God. En omdat ek vir God werk, sal die Here my seën, want daar's my boeta, man. My huis op Flamingvlei het uitmekaar uitgeval. Hoor mooi vanmôre, hulle laat weet my van Rita of die vrou. Sy sê jy sal moet 'n plan maak met die huis. Hulle stuur die landmeters. En wat nie reg is, gaan afgebreek word. Ek sê, Here, ek het eers geld om op te bou nie, wat om reg te maak. En weet jy wat Selma sê, geen wapen wat teen ons gesmee word nie. Die Here het so gewerk, wat broer Derek op Velderhof bly. En ek bel hom, ek sê, broer, hy sê, pastoor, ek sê jou plek gaan regmaak. Man, ek wil vir jou video stuur, van hoe mooi lyk my plek. Amen. Wat wil ek, hoe het jy die geld gekry? Weet jy, ek gaan jou vertel, man. Ek kon nie meer my huis betaal het nie. En ek het bank toe gegaan en gevra, kan julle nie vir my toegewing maak? En sê, okay, vir 6 maande moet jy die helfte betaal. En ek en Selma, want hoor mooi, God doen sy deel, maar jy moet jou deel ook doen. En ons het begin spaar, vir wanneer ek weer die volle bedrag moet betaal. Hoor gou mooi, Selma sê, sy bid, hulle gaan vergeet, hulle gaan hom hou net daar waar hulle nou het. Prys die Here, hoor gou mooi, kind van die Here. En dit wat ons gespaar het, kon ek so vat om my huisie te laat regmaak. Amen. En man, die huis is vinnig besig om te kom op die plek waar hy moet wees. Hulle wil nou hê ek moet die boom afsaag. Dit gaan my 19.000 rand kos, maar die Here God sal help. Amen. Want dis eintlik hulle saak. Want dis op hulle plek, hulle moet dit saag. Amen. Maar wat wil ek vanmôre vir jou sê? My God sal voorsien in elke behoefte. Weet jy, baie keer komkommer ons. Bertie sê altyd, pastoor, moenie komkommer nie. Baie keer bekommer ons oor dinge. Maar as ons die Here ken en al ons weet, sal hy ons baie gelyk maak. Amen. Prys Here, ek dink my plek is nou die mooiste op Ja, die mooiste, maar vertel net gou. Amen. Die broeder het dit so, hy staan uit by al die huise, nee, broeder? God bly getrou aan sy kinders. Toe wil hy weet wat ek sê, Vader, ek kom in Jesus se naam, ek maak my wil. Ek sê, lei Absa, sy gedagtes soos die koning, weg soos 'n waterstroompie. En nie dink aan Rosestraat 1, heeltemal vergeet. Hou my dop, hou my Here dop. Amen, prys die Here. Hoor gou mooi vanmôre. Ek is tot alles in staat. Wanneer ek myself verneder onder die krag te gaan. Weet jy, ek het nog nooit nodig gehad om vir iemand te bel en te bedel nie. En ek wil vanmôre vir hierdie gemeente sê, baie dankie vir julle getrouheid, vir julle tiendes. Hoor mooi vanmôre, man. Ek het nooit hoofkantoor gebel en gesê, hoor hierso man, ek kan nie verder help my.
Nee, inteendeel, ek het hulle baie gehelp. Baie ja. Baie maande het ek hulle gehelp, die Vader weet, ek wil nie eers praat oor daai storie. Amen, dis agter die rug. Prys die Here. Ek wil vanmôre vir jou sê, ek ken 'n God. Toe ek vir die Here Jesus begin werk, toe sê ek, Here, hierdie salaris wat ek het nie dinkie toy geld gekry, ek het geld gekry. En toe gaan na 'n voormansjob ook. In 95 sou ek 18 huis toe gevat het. Maar toe God my roep, toe sê ek, Here, ek sal gaan. Toe loop ek sonder 'n sent, gaan werk ek in die geloof vir die Here. En tot vandag toe, my body wys het, die Here voorsien in milde. Weet jy, ek wil gou vinnig getuig maak. Gister sê ek vir Suster Shamma, nee man, jitte. Kanadami kan nou maar nie iets anders te eet hê. Weet jy man, ek is lus vir 'n lekker snoep man. Sy sê, ons gaan nie snoep, ons gaan nie snoep koop nie. Ons kan nie nou geld spandeer. Weet jy, vanmôre kom hulle uit Velderhof uit met 'n sak snoep, vis, ek weet nie wat se vis is, bokkoms en salatas en salatas. Nee, dit is wat? Dis springers en wat is dit? Steenbras wat my seun gevang het. Prys die Lekker. En hy oond my broer, prys die Here, my mond water uit. Hoor gou mooi vanmôre man, God weet waarvoor is jy lus. Is dit waar? Ek is nie eintlik 'n viseter nie, my laaste ruk is ek lus vir vis. En God stuur uit Velderhof, jy gaan nie gaan snoek koop nie. Die vis sal vir jou af en is beter vis as die snoek. Ja. En hy's vars prys. Ek net vanaf ons vandag moet ons ek getuig maar net. Ons kom sommer van maar eet pas. Weet jy nie? Ek hoef nie worry oor vrugte nie. Daar's die tannie wat die vrugte bring. Lemoene, ou met die waarheid. Ek sê Here, ek is beter af as baie mense wat baie geld het. Hè? Sy bring vir die lekkerste narkies. Ek sê Here seën vir oumie met nog narkies en nog tomaties en nog lemoene en nog sy oumie is man. Ek sê vir jou die Here voorsien in elke behoefte na sy genade vir jou en vir my. Amen. Shamma sê die lemoene is nog effens suur, het sê ek het 'n plant van en sit dit op die hoender. Ja, sit dit op die hoender. Sê hom lekker hoor. Amen. Prys die Here, gee my 'n kans joh. Hebreërs 12 vers 6. Hebreërs 12 vers 6. Maar die handjie het wel iets gesê. Het jy nou vergeet wat jy wou gesê? Ek soos ek vergeet gou, prys die Here. Dis net een ding wat Maria nie vergeet nie, is verjaarsdag, 'n huweliksherdenking, sy onthoude. Amen, prys die Here. Here, dankie vir die kosbare woord. Dankie Here vir die beste gemeente op aarde. Here, dankie dat ons vanmôre net kon breek met Jesus. Dankie Here dat ons vanmôre U sê, roep my aan in die dag van benoudheid. Ek sal jou uithelp, maar jy moet my eer. Here, vanmôre eer ons U. Here, ek was bekommerd, Here, maar U deurgekom, ek prys U dan. In Jesus naam. Hebreërs 12 vers 6. Want die Here tugtig hom wat hy liefhet. Ja, pastoor. Ek is aan nou 'n kindjie van die Jesus. Nie altyd. Dit moet net met my goed gaan. Ek moet eintlik op die rusbank sit en dit voer my Here. Wat noem hulle daai bediening wat dit sê? Die blessing bediening. Prosperity. As jy die Here dien, dan moet dit met jou goed gaan. Dan moet jy met 'n vliegtuig vlieg. Prys die Here, Here het geweet as ek 'n vliegtuig het, amen. Want die Here tugtig hom wat hy liefhet. Ja. Dis aan vreeslik. Hoor gou mooi vanmôre. As jy jou kinders nie liefhet nie. Weet jy waar lê die teken? Jy dink jy's lief vir hulle as jy hulle bederf. As jy hulle dinge toelaat wat jy weet voor God is nie reg nie. As jy die boompie nie buig, ja, buig die boompie jou. God se woord sê tugtig die kind. Leer hom die weg. Is dit waar vanmôre? Nou as jy wat sleg is, dan weet
Jy tugtig mos jou kind omdat jy hom haat nie. Jy tugtig hom omdat jy hom lief het. Is dit waar, kind van jou? En jy slaan nie 'n kind as jy kwaad is nie, maar word eers rustig, amen. Dan slaat jy hom, amen. Maar slaat hom. My pa het gesê, as jy agter wakker warm maak, dan smeel die was in die oor, dan luister hulle weer. Amen, prys die Here. Tugtig hom wat hy lief het. En hy kastei elke seun wat hy aanneem. Kastei beteken, sit jou onder pressure. Weet jy, Jesus weet wanneer jy groei. Jy groei alleenlik wanneer daar versoekings op jou pad kom en jy deur God se genade kry oorwinning oor hy versoeking. Want hoor mooi vanmôre, 'n kind van God gaan deur versoekings. Is dit waar vanmôre? Anderste sou hy nie gesê het vanmôre, want die Here tugtig hom wat hy liefhet. Deur die versoeking kom jou groei. 'n Boom wat die seer kry nie dra nie vrug nie. Weet jy nou 'n ruk terug, hierdie wingerdstok van my langsaan. En Ruben het al die riete mooi uitgehaal, saggies, en al die wingerde hy het teen die draad vasgemaak. En ek kry die munisipaliteit met daai, wat noem hulle daai, dikkelouder. En hulle kom en hulle hak hy bos en hulle ruk hom heel uit. En Ruben is kwaad, Ruben vat my graf en hy gooi hom neer en hy loop. En hy sê hulle die boom seer gemaak. Weet jy, daai jaar, die volgende jaar, dis die jaar wat verby het, toe dra hierdie boom soos hy nog nooit gedra het nie. Hierdie wingerdstok, toe dra hy soos hy nog nooit gedra het nie. Hy sou nie so gedra as hy nie seer gekry het nie. As jy nie 'n wingerdstok snoei nie, dan draai nie. Jy snoei, ja, jy haal al die rote af wat nie vrug dra nie, maar ook jy maak hom seer. En alleenlik dan groei ons. Hoor mooi vanmôre, as ek nog nooit ek kon hierdie week met iemand gedeel het, voor toch vanmôre stuur 'n vroutjie vir my 'n boodskap, en sy sê, dominee, bid asseblief, my oudste dogter is gister dood. En ek kyk en die dogter is 'n jong vroutjie. Maar weet jy wat, ek kon met haar gedeel het, as ek nog nie, deur hierdie week ook wat verby is, 'n moeder of 'n vader wat dood is. As ek nie daar deur gegaan het, kon ek met iemand anders gaan. Jy moet deur 'n storie kom, om empatie te hê, anders is dit maar net woorde praat, is dit waar? Dan sê jy maar net, hoorie, ek simpatiseer met jou. Dit beteken 'n ronde nulletjie. Maar as ek kan nie met iemand deel, wat sy vrou verloor, Selma kan nie met iemand deel, wat haar man verloor het, want ons weet nie, wat dit is, wat word uit daai persoon uit geruk nie. Of 'n ouer wat 'n kind verloor het, dit moet vreeslik wees. Is dit waar vanmôre? Maar jy gaan deur dinge, sodat God jou kan gebruik, om vir iemand anders te sê, hou net vas aan Jesus. Al hou jy net vas aan sy kleed, hou net vas. Hy weet van jou, amen. Hy kom deur vir jou, kind van die Here, halleluja, prys die Here. Hoor wat sê broer Willie, is God se genade nie groot nie, 2 mensies, omdat hy die stem van God gehoor het. Broer Willie, ons het 'n liedjie in die NG Kerk, ek weet nie of julle hom in die VGK gesing het nie. Moet ek gaan met Leon? Moet ek my Heer so my God ontmoet? Hoeveel van ons gaan eendag Leon hemel toe? Weet jy, persoon Willie Sanders en vertel, hy het 'n droom. En hy droom hy so pad hemel toe in 'n bus, maar is 'n glasbus, vol goud en goed. En onder hierdie bus hang sy buurman met 'n klip en hy slaan. En hy sê, hoekom het jy my nie gewaarsku nie? Jy is op pad hemel toe, ek is op pad hel toe. Hoeveel mense, kind van die Here, het jy die weg na die Here toe gewys? Hoor mooi, ek kan nie iemand sleep hemel toe nie. Ek het dit al die jare probeer en dit het my moeg gemaak. Maar weet jy, as ek terugkyk, kan ek sê, Here God, dankie, daai persoon is in die hemel en ek het ook 'n saadjie gesaai. Jy moet net die saadjie saai. God sê iemand anders kom maak nat en die Here laat groei. Amen. Hierdie kerk, man, as ek al die mense wat in die kerk tot bekering gekom het, ek dink as sit ons daar by die begrafplaas van mense.
Amen. Op 'n tyd het dit my gevang. Here, die mense kom in en hulle is weg. Maar hoor mooi vanmôre, dis nie my saakie. My saak is ek het gedoen wat ek moes gedoen het. Ek het gedoen die roeping en hoor mooi vanmôre pastoor, dis jou roeping. Nee man, hou op lieg vir jouself man. Skrik wakker man. Hoor mooi vanmôre, as jy kind van God is jy disipel van God. En as jy disipel van God is, dan is jy geroep om siele na die Here te bring. Ek vra vanmôre, mense rondom jou, weet hulle jy's kind van God? Of tree jy op soos die wêreld in die kerk is jy so, buitekant is jy so. Daar moet 'n duidelike verskil wees. Hulle moet kan sien, maar ja, hierdie persoon behoort aan Jesus. Is dit waar vanmôre? As julle die tugtiging verdra, ek is nou 'n mouner, tugtiging verdra. Here, ek word, weet jy wat sê Dawid? Hy sê, Here, laat U my liewer tugtig, want U is genadig. As die mens jou tugtig is, dit 'n ander storie. Weet jy, Jesus het jou lankal vergewe. Dan gehaal die mens nog daai sonde uit. Jong, hy dan baie gedoen. Daai aand toe ons dan uit 'n nag is, en die Here sê vir ons moet om die kar loop, 7 keer. Toe kyk ek angstig rond, ek dink, nou sê hulle, hy sal weer gesê, kyk hoe stap hy om die kar. Maar hoor mooi vanmôre, as God jou vrygemaak het, toe die Here my vrymaak van drank, toe maak hy my waaragtig vry. As ek by iemand kom en hy sê vir my, as ek dit nie geweet het sal, maar hy gee my pudding en hy sê, hoorie, daar's brandewyn in. Sê ek nie wat broer, los dit maar asseblief. Want die seun van God het my vrygemaak. Van sigarette, die Here het my vrygemaak. Ek oordeel niemand nie, maar ek sê wanneer jy by Jesus uitkom, dan maak hy jou vry, daar kom 'n verandering. Is dit waar, kind van die Here? Amen. As julle die tugtiging verdra, behandel God julle as 'n seun en 'n dogter. As julle die tugtiging verdra. Ja, hoekom dan? Jy verdra dit nie. Gee oor vir die Here man. Sê Here, die Here het my oortuig, hy sal die een haar van my hoof afval, sonder dat God weet daarvan. Here, hierdie is tugtiging. Ek sal dit verdra. Ek sal my mond hou. Want weet jy wat gebeur? Ons begin negatiewe dinge te praat. Is dit waar? Is dit waar? En ons vergeet ons woorde het skepingskrag. Dat jy krag in jou woorde. Weet jy hoeveel mense het al omgedraai en gesê dit het met my beter gegaan toe ek in die wêreld was as dit nou met my gaan. Is dit waar? Hoor jy mooi vanmôre, die duiwel sal vir jou altyd mooi verduidelik hoe goed het dit met jou gegaan toe jy nie by die Here was. Is dit waar vanmôre? Want watter seun is daar by die Vader nie tugtig nie? Maar as julle sonder tugtiging is, dan is julle onegte kinders en nie seuns en dogters, ek sit sommer dogters by. As julle sonder tugtiging is, dan wil ek vanmôre vir jou sê, jy behoort nie aan God nie. Want God tugtig die wat hy lief. Weet jy hoekom tugtig hy? Hy soek dat jy 'n reguit pad sal loop met hom. Is dit waar? Dat jy uitverkoop sal wees. Weet jy, Josua sê 'n vreeslike ding, hy sê vir die volk, kies julle dan vandag wie julle wil dien, maar ek in my huis, ons sal die Here dien. Ons het 'n smaakie gaan kry van hoe goed God vir ons is. Hoor mooi vanmôre man, as ek vanmôre vir jou moet sê my salaris wat ek kry, en ek kry nou baie hoor. Ek en Selma het lank hier gewerk vir R500 'n maand. Ja, dit was. Ons het lank gewerk het hulle die R500 weggevat het van ons. En gesê, wat dink julle, wat gaan julle nou doen? Maar my God het gedoen. Ek het hier, ja, ek was daai tyd, toe die AGS hulle rug op my draai. Al lê ek op die bank, en sê, jammer vir my, kom ons gaan dorp, en sê ek, nee, sê hoekom? Ek sê, ek kry skaam. Al lê ek as skrouk, net om ontslae te raak
van dit wat binne in my Ja, my handsakkie gaan ek door. is dit waar vanmôre? Weet jy, hy gaan sy dorp toe. Ja, Dan gekoop sy toiletpapier, dit is basies al die noodsaaklikste. Dan het ek borrels hier opgetel en gaan ingee dat dit geld was. Hy staan sy by die til, maar sien ek, o Here, ons gaan dit nie maak, jy hol ek weg. Ek is weg. Weet jy wie daar gehelp? Klere en vroue. Hulle het my geld gegee by die toe. Hierso, jy kort 10 rand, hier is 10 rand. Hulle het my geld. Is dit waar vanmôre? Ja. God gebruik die kraai om te voorsien. Wat 'n kraai is jy vanmôre? 'n Kraai om geld na jou eie huis toe te bring. God sê, weet jy, liefde begin by die huis van God. Hy sê, toets my en kyk of ek die sluise van die hemel vir jou sal oopsluit nie. Verder, ons het ons vaders na die vlees as kastyding gehad en ons het vir hulle ontzag gehad. Ja. Moet ons nie veel meer aan die Vader van die Gees onderworpe wees en lewe nie. Ja. Dit is vir my niks leliker as iemand praat van hierdie lewende God as die ouma daarbo. Ek wil dit eers sê nie. Ja. Of hy of Ouma. ja, hy woord op. Kan 'n mens wat 'n asempie in jou neus gehad het van hierdie lewende God so minagting is? As jy die agting het vir jou Vader nie, wil ek vanmôre vir jou sê, hierdie hemelse Vader hou jou in die holte van sy hand. As die Here nie vir broer Wyn gehou het, die Here het daai woord vir jou gesê moet oppas. Ja. Dan het hy hom doodgeval. Broer Wyn is nie meer 14. Hy lyk of hy nog 16 is. Ja. Nee. Hy sê, want hulle het ons wel 'n kort tydjie na hulle beste wete getuig, maar hy tot ons bes wil, sodat ons sy heiligheid deelagtig kan word. Ja. Hy tugtig ons om ons op die regte pad te hou. Is dit waar vanmôre? Weet jy, God sê, nou is die weg. Baie sal probeer, maar min sal ingaan. Hy sê, julle noem my Here, Here, maar julle doen nie wat ek sê nie. Is dit waar vanmôre? Ek sê weer vanmôre, kind van die Here, it's not 'n breë pad nie, Broadway nie. Ek het 'n pel gehad, Perry Bennett, hy was 'n ingenieur. Hy sê vir my, nou party man, it's a Broadway, you just walk it. Come, let's go and drink on Sunday, we go to church again. Ek sê, nee my broer, I made a choice. As jy wil drink, drink jy. Ek gaan nie my weghou van jou af nie. Want daar is 'n saad wat ek nog moet saai. Is dit waar? Prys die Here. Nou lyk elke tugtiging of in die oomblik nie 'n saak van blydskap is. Wie's bly sy pak slaap kry? Dan op skool kan onthou jou. Ek weet nie of die skoolhoof my naam op sy lys gehad het. As hy sê Piet Paul Johan Viljoen kantoor toe, dan weet ek dis weer gaan sak. Hy was later so leerlooiery wat jy kon maar gevat het. Amen. Ander ouens het boeke ingesit en 'n dubbelbroek aangesit. Wat my boude was hard, ek het dit gevat, prys hier. Dit smaak partykeer hy slat jou middeldeur. Amen. My eerste keer met die onluste. Toe moet ons die skool gaan oppas. En ons het 3 ouens. Die een ou het nogal Springbok B-span gespeel. Hy het op skooltyd vir die Springbok senter. Hy het so 'n nekkie gehad, Frans nekkies. Ek en hy en Henny. En Henny sê, nee my broer man, ek sê lus vir die goed het. Ek gaan na Gans se broer toe, gaan leen ons sy kar. Ek gaan ry ons bietjie met die kar. Die volgende oomblik hoor ek, hier stop die kar, is net tyres en rook. Hoe klim ons uit die venster uit, by die toiletpype? Klim uit daar.
klim jy by die toiletpyp af. Dort. Nee, Jok, ons moes uitgegaan en so. Daai aand het maar ons het by die toiletpyp afgegaan. Hoor gou mooi. Ons kom daar, ons klim in die kar, nou ry ons. Hier sien ek, hier kom die bier aan. Ek sê, hey manne, ek sê nog, het jy die kar geleen? Ja, moet nie worry, ek het die kar geleen. En het gaan al beterste en beterste. Ek sê, hey manne, laat ons teruggaan met die kar. Hey man. En ek kan onthou hulle toch die grondpad geskraap. Dan maak hy mos so, teen die kant so 'n wal. En die volgende oomblik gaan die kar. Gelukkig vang hy die wal. En hy stop ons, hy val terug op sy. Toe ek die deur wil oopmaak, en my kar die deur wil nie oopmaak nie. Die kar lyk sleg, ek teen die. Terug huis toe. Ek sê, hy stop hier by die kossesjong. Hy sê, nee, ons almal gaan nou dan na Gans se broer toe. So trek hy die kar in. En ons hardloop nou, die 2 manne was, man, amper SA kampioene hardloop. Die aand toe los ek hulle agter, en ek stoot dat ek voorkom, teen die paal op, binne in die bed, sommer met die klere en al binne in die bed, en ons lê. Die volgende oggend, ons kossie vader C.P. van der Merwe, hy sê, toe staan Gans se broer, hy's polisieman, staan daar buitekant. Hy sê, daar 3 manne gisteraan, Gans se broer se kar gevat. Ek hier eet. Hy sê, ja, Henny, Frans, Johan, julle was mos daai tyd, ek soek julle nie in die kantoor. Ons kom daar, en hy vra ons sê, nee, hy sê, ok, my bel Henny se pa, en Henny se pa kry omtrent 'n hartaanval. Ek weet, as hy vir Gilliam Viljoen bel, ons ek oorlede, verstaan, die dood is in die pot, en ons herken. En nie se, Gans se broer sê nie, so raai losie saam, Siepie sê nee, gaan ek nie losie. Die rest van die week, dit was woensdag, elke dag 6 uur. En hy man kom slaan. Jy slaat hulle almal op een. Weet jy, maar ons kry 'n brief, ons mag nie skoolpak slaker nie. Soos toe nie huiswerk, hy weekie wat jy klaar jou 'n hoë weg prys Here. Maar hoor mooi vanmôre. Net so. Ons het daai tyd gedog, maar Siepie kon ons maar laat gaan. Maar hy het geweet as hy ons laat gaan, kon daar baie dinge erger voorheen. Ek sou my lewe nooit weer in 'n kar klim saam met iemand as ek nie weet 100% dis legal nie. Amen, prys die Here. Hy sê, nou lyk elke tigting of dit op die oomblik nie 'n saak van blydskap is nie, maar van droefheid. Later lewe dit egter 'n vredevolle vrug van geregtigheid vir die wat daardeur geoefen is. Hoe het ek net gesê, as jy nie deur 'n saak is nie, dan praat jy, dan sit lewe oor. Maar as jy deur 'n saak is, dan weet jy hoe dit voel. Is dit waar, kind van die Here? Daarom rig die slap hande en die verlamde knieë weer op. Staan op. Weet nog steeds, dis Jesus wat jou tugtig. Dis nie 'n mens wat jou tugtig nie. En hy tugtig jou nie omdat hy jou haat nie, hy tugtig jou omdat hy lief het vir jou. Hy tugtig jou dat jy dit nie weer. Wie van julle het al tugtiging nodig gehad in jou lewe? Amen. Wie van julle kan vanmôre sê, Here, as jy my nie getugtig het, Here, was ek vanmôre in die tronk? Nee, dit is nie waarheid. Is dit waar vanmôre? Hy tugtig jou want hy soek jou nie in die tronk nie. Weet jy, hy tugtig jou, kind van die Here, dat daar nie in jou hart bitterheid kom teenoor mense nie. Is nie waarheid. Hy tugtig jou baie keer en hou jou weg van mense, sodat daar nie bitterheid in jou hart inkom nie. Is waar.
Hierdie laaste ruk, broer, het ek nodig gehad oor God te lê, dat ek nie verbitter word in my hart nie. Want mense beloof jou jare en jare, en elke slag kom hulle met 'n ander storie. En weet jy, ek moet voor God gaan lê, en gesê, Here God, dan die volgende oomblik terwyl ek so met die Here praat, dan kry ek 'n WhatsAppie van Selma af. Maatjie, moenie worry nie. God sal vir ons voorsien. Weet jy wat beteken dit vir my? Dit beteken vir my, die Here God hoor my roep. Is dit waar, kind van die Here? Want so maklik, hy het jou getuig daar, sodat jy besef, Here, ek kan nie my vertroue op 'n mens sit nie. Want 'n mens is 'n rondekop gedierte. Is dit waar? Maar hy het weer vir my gewys, toe die een deur toemaak, toe maak God 'n beter deur oop. Amen. Daarom lig die slap hande en die verlamde knie weer op. Weet jy, ons is nie daar om mekaar te del nie. Ons is nie daar om mekaar te wys en te sê, o jene, die broer Piet Groen, die pastoor Jan Groen se seun, wat hy is nou 2 weke terug oorlede. 'n Seun van God. Hy is 2 jaar oud, toe kry breinkanker. Toe opereer hulle hom, toe sny hulle sy senuwees van sy oë af, toe sy stokblind. En ons is op Pinksterpark by 'n konferensie. En hy gaan die aand uit vir gebed, en ek sien die pastoor bid vir hom. En ek sien Piet loop terug en hy huil. Gaan na Piet toe, hy sê, ouma, hy man sê vir my, die fout lê nie by God, die fout lê by jou. Jy het nie geloof nie. Ek sê, Piet, luister jy gou, hy praat nou nonsens hoor. Ek ken jou en God ken jou. Ek sê, Piet, die Here het 'n ander plan met jou. Hy sê, oom, wat se plan kan die Here met my hê? Ek is blind, ek kan nie sien nie. Ek sê, Piet, maar jou hart is skoon by die Here. Weet jy, volgende oggend kom hy na my toe, hy huil, hy sê, oom, ek het 'n droom gehad. Hy sê, ek droom, ek sterf. En toe ek sterf en ek maak my oë oop, toe maak ek my oë oop, en die eerste wat ek sien is vir Jesus. Hy sê, oom, ek het vrede in my hart, ek worry nie om blind te wees nie. Ek gaan Jesus sien. Nou 2 weke terug, die Vrydag voor dit, bel hy my en hy praat my, hy sê, Johan, ek kan nie meer nie. Hy sê, my gesig is so seer, sy kop was so geswel van die kanker. Hy sê, ek kan nie meer nie, oom. Ek het vir Jesus gevra om my te kom haal. Die maandag bel iemand, ek sien Piet Groen, ek sê, hallo Piet, hoe gaan dit? Sy swaar sê vir my, Piet is nie meer nie. Hy is vanmôre huis toe. Weet jy, ek begin huil. Want ek weet hoe hy sien. Die eerste keer, weet jy wat die Here sê vir hom? Ek wil nie hê dat jy hierdie vuil van die wêreld moet sien. Die eerste keer toe die Here sy God sy oë oopmaak, toe sien hy vir Jesus. Is dit nie wonderlik nie? Ou Tannie Bertina, ou Godsvrou man, in Wolseley, AGS, daai tannie was 'n vrou van God, ek het haar nog nooit oor sleg praat van iemand. Sy het een foutjie gehad, sy het almal vertrou. Eendag toe bly haar satanis in haar huis. En ons sê, hey Tannie Bertina, daai is 'n satanis. Sy sê, ai my kindjie, miskien het die Here aan my huis gesit dat sy moet gered word. Weet jy wat? Tannie Bertina het maandag 'n beroerte gehad. Woensdag. Toe sy op pad hemel toe. Amen. Weet jy wat sien sy daar? Sy sien vir Piet weer. Ek het nou onlangs vir haar gesê, nog vir haar gebel, toe sê ek, Tannie Bertina, jy moet vashou, dierbare. Ek weet Tannie is een van die min wat nog van daarom vra vir julle bid, vir die geld, vir die bou van die kerk, nog een is weg. Ek sê, Tannie, met die inwyding kom haal ek vir Tannie. Al is Tannie in bed, ek vat die bed en al vir Tannie. Sy sê, as ek nog daar is, my kind. Amen. Sy sê, vir Jesus, waar gaan jy jou oë oop? Weet jy, haar dogter sê, weet jy, Johan, my ma het nêrens gekom nie. Maar oral waar sy gekom het sy streep vir Jesus gekom. Weet jy, pastoor Pieter Swanepoel sê, daar is 'n potloodstreep waarop jy moet beweeg. As jy af van hom beweeg, is jy uit God se wil. Weet jy, sy sê, daar is 'n ou tannie van 95, wat in die ouer huis in Wolseley is. Daai tannie sê vir Elizabeth, nee? Elizabeth, sê vir haar, weet jy wat?
Nou omtrent 'n jaar terug, het jou ma elke dag, elke aand, die Bybel gebring, want ek kan nie meer lees nie, die Bybel vir my kom lees. Sy sê op 95 het jou ma my geleer om te bid, ek kon nie bid nie. Weet jy wat, ons is oud voor ons tyd. Ek kan niks meer vir die Here doen, hier is die pastoor so werk. Man, prys God, gee vir my meer werk, ek wil eendag 'n kroon in die hemel kry, as jy aan dit sou doen. Maar begin iets doen vir die Here. Hy sê, en maak reguit paaie vir julle voete, sodat wat krepeel is, nie uit lid raak nie, maar liewer gesond gemaak word. Weet jy wat? Weet jy wat? Ons is daar om die pad vir mekaar gelyk te maak. Weet jy wat is lekkerder? As iemand van my toe kom en sê, op dit wil nie vooruit. Moet nie moedeloos raak. Die Here het nou die dag vir my woord gegee. Gesê die Here roep hom opnuut. Hy het nie geweet dat dit siele is wat besig is om te sterf. Wat hy na die Here toe moet bly. Wat 'n groter voorreg is dit. Dit is 'n groot voorreg. Dit is 'n voorreg bo alle voorreg. Weet jy, as hy nie geluister het, dat hy by God gaan staan. God het gesê, ek het jou opdrag gegee, hoekom het jy nie gegaan? Is dit waar vanmorgen? Hier kom om beskryf. Jaag die vrede na, met net party. Alle mense. Net party. Ek toch is net party. Almal. Ja, die stinkie daar buitekant, homo. Die draggie, homo. Die smokkelaar, homo. Die moslim, homo. Man, hierso is de Somaliërs. In die dorp, Pakistaners. As ek daar inkom, hallo my brother, how are you? Ek gebruik van pastoor by my, Hy sê, please sit down, sit down, sit down. Do you want some cool drink? Ja. Sê ek, no, thank you brother. No, you must, you my friend. Ja. Hy het gesê. Sit die wonderlik nie, man. O, ek meng my nie met sulke mense nie. Hoe gaan daai mense by die Here uitkom? Ek het hulle kerk toegenoem, genooi, ek sê, broer, ek weet nie. Die Here sal my help, die dag het ek die English style kan praat, soos ek daar rukkie was, maar my kakebeen is af, prys die Here. Halleluja, hulle kan 'n klomp tale praat. Ek sê, you must start learn speak English, Afrikaans. Ek sê, our moderator sê, if you want to go to heaven, you must speak Afrikaans. Prys die Here, toe lag hulle van my. Amen. Jaag die vrede na met almal. En die heiligmaking. Ek dog dan een keer 'n ou kindjie van liewe Jesus, altyd 'n kind van die Here. Is 'n leuen uit die put van die hel. Ag, ek bly maar net soos ek is. Vraag of jy vanmôre. As jy in die oggend opstaan en jy het met pyjamas geslaap, loop jy heeldag met jou pyjamas? Nee. Kry mense wat Dit is van 'n koud. Amen. Nee, as jy daar toe gaan, gaan ek vir jou ander klere. Hier is iemand wat na iemand sy huis toe gegaan het, toe sê daai persoon, kom jy weer hier na toe, want jy loop met jou pyjamas. Nie as jy pyjamas al gehad het, jy het alle klere al gehad, wat lyk soos pyjamas. Amen. Maar ek ken ook die persoon se hart, want hy sê, wil nie hê mense moet sien, nie kom, vrou mense met hulle pyjamas rond, amen. Jaag die vrede na met almal, en die heiligmaking, waarsonder niemand die Here sal sien nie. Met ander woorde, as ek die vrede najaag nie, hoor gou, daar is 'n ander skrif wat vreeslik is. Net dit wat jy saai, sal jy maak. Weet jy, hulle moet van hierdie kerk aan sê, weet jy, is 'n klein eenvoudige ou kerkie, maar daar kry ons liefde. Is dit waar vanmôre? Is dit waar, kind van die Here? Hulle is nou nie ryk nie, maar ja, hulle het 'n reukie aan hulle. Nie 'n stinkreukie nie, 'n soet reukie. Want die liefde is daar. Amen. Daar is die Here. Heilig maak en waarsonder niemand die Here sal sien nie. Jy sal hom nie sien om te bly soos jy is. Hoor gou mooi, as jy 'n huis het en jy spandeer niks op daai geld op daai huis nie.
dan lyk hy soos my huisie op Flaminvlei gelyk het. Hy lyk verlig. Weet jy man, al wat hy in daai huis nodig het, is ou diesel, weggooi ou diesel, olie, gesmeer. Hoe lyk hy nou, Boeta? Mooi. Blink. Maar het charcoal dele. Hoor gou mooi. Weet jy, laat toe dat die salwing van die Heilige Gees jou weer nuut maak in jou binneste. Weet jy man, jy was so onder die krag van die Here, jy het die Here so gesoek. Hoekom soek jy my meer so nie? Daar's niks salwing in jou lewe nie. Jy was een van die 10 maagde wat tevrede was met ou vrotsalf, ou olie. Jy het nie nuwe olie saamgebring nie. Gaan meet jou vanmôre en sê, Here, waar staan ek geeslik? Is U met my tevrede? Weet jy, ons dink baie kere, ek is tevrede met my lewe, ek het 'n huis, ek het kos, ek het klere. Maar hoe lyk jy geeslik? Want weet jy wat, hy sê, soek eers die koninkryk van God. Maak vir jou skatte in die hemel bymekaar. Watter skat het jy vanmôre, wat jy offer kan bring in die Here, en sê, Here, ek het opgeoffer, en kyk wat is uit hierdie opoffering gebore. Ek wil dit sê vanmôre, broer Johan het 'n opoffering gemaak, 'n ruk terug. Hy het sy deur oopgemaak, en hy het iemand in sy plek laat inkom, om vir nie daar te kom bly. Wat daai man gedoen het, is sy sak. Broer Johan het gedoen wat hy moes gedoen het. Ja. Is dit waar? Weet jy wat man, liefde is nie goedkoop nie. Liefde is 'n opoffer. Is dit waar? Jy kan nie vir my sê, weet jy wat, ek het goed gedoen in my lewe, na ek by Jesus uitgekom het, wat ek nooit voorheen sou gedoen. Is dit waar? En hoe meer ek in die Godheid groei, hoe meer dinge doen ek. Want ek praat met pastoor Pieter Swanepoel, hy sê, broer, ek was net so dom toe ek nie by die Here uitgekom het. It was my way of the highway. Hy sê, ek het nie geworry oor God se way nie, ek het gedink, hoe's ek gered, wat is reg vir my? En wat reg is vir jou, is die reg in God se woord. Want dit lê nie by jou toetsie, dit lê by die Bybel. Is dit waar vanmôre? Prys die Here. Hy sê, pas op dat niemand in die genade van God veragter het. Oomie, broer Johan, Rita Anetjie, broer Wayne, Marsan, Anetjie, broer Willie, Selma, ons. Pas op, dat jy nie veragter in die genade van God. Met ander woorde, dat jy speel met die genade van die Here. Ek toets my aan die kerk. Nee man, die kerk gaan jou nie, die kerk het nie 'n hemel vir jou nie. Jy het veragter in die genade van God. Weet jy doen 'n ding, en jy word nie uitgevang. Ek dink jy dis alright by die Here. Jy weet jy, dis God se genade. Maar uitgevang gaan jy uitgevang word. As jy nie uitgevang word nie, word jy in die hemel uitgevang. Daarom moet jy dit nou bely en laat staan. Is dit waar? As jy 'n probleem het, as jy oë het wat rondkyk, lê dit voor die Here. As jy 'n mond het wat skinder, lê dit voor die Here. Jy gaan dit nie maak eendag nie. Is dit waar, kind van die Here? Amen. Prys die Here. Dat geen, hier kom maar, geen wortel van bitterheid opskiet. Weet jy, bitterheid is 'n vieslike ding. Weet jy, bitterheid maar, en geen daar, en baie daardeur besoedel word. Verbitterde mense is 'n burger, al die burgers toegemaak, die Koran. Want jy loop nou na Anetjie toe. En Anetjie het jy gehoor wat die persoon aan my gedoen. Plaas dat jy na die Here toe gaan. En vir die Here sê, Here, kyk wat het die persoon aan my gedoen. Anetjie kan vir my niks doen nie, die Here kan vir my alles doen. Weet jy, bitterheid maak, dat jy die troonsaal van God nooit sal sien. Want as jy nie kan vryspreek, kan God jou nie vryspreek.
Hoor jy vanmôre broer? Jy het nou 'n ding gesê, jou familie. Ek wil vanmôre vir jou sê, dis 'n toets wat op jou pad is. Hoe tree jy teen hulle op? Ja, dit Verstaan is jy? die waarheid. Dis so waar, dis moeilik. Here, hoekom moet ek deur dit gaan? Weet jy dat jy eendag vir iemand kan sê, weet jy, daai ou toppie daar in Portugal, hy gryskop, het vir my gesê, weet jy, dis 'n toets wat op my pad is. As ek hierdie toets slaag, as jy hom nie slaag nie, gaan jy hom oor en oor en oor skryf. Amen. Hoor mooi vandag. En hoor mooi vandag, hoe vreeslik gaan dit wees as hy self te geliefd is, as jy 'n boodskap moet kry, hulle is dood. Dan sit 'n mens met 'n verwyte. Is dit waar, Boeta? Is dit waar? Hoor mooi vanmôre, ons gaan deur vervolginge. Wat is die eerste wat ons gehoor het vanmôre? Dit begin. Want die Here tugtig hom wat hy liefhet. Amen. Hy sê, laat niemand 'n hoerleerder wees nie, of 'n onheilige soos Esau, wat vir een spysgerei sy eersgeboorte verkoop nie. Moenie jou ewige lewe verkoop vir wêreldse. Wat weeg vir jou vandag die swaarste? Om 'n ambassadeur vir die Here te wees? Of om toegewings te maak, om in te pas by die wêreld? As ek dit nou gaan doen, dan gaan dan mense dan sê, jene jong, weet jy, hy is al 'n Bybelpuncher. Maar laat hulle sê wat hulle wil. Wat sê Jesus van my? Weet jy, Jesus sê, ja, ek is trots op hom. Hy het ruggraat. Want iemand wat hulle sê is 'n Bybelpuncher, hy het ruggraat vir die Here. Hy staan vir God se saak. Iemand sê nou die dag, o, Here, ek het nou vergeet, ek het gepraat nou met 'n pastoor. Toe sê ek, moenie worry oor my nie, man. Jesus hoor mos wat jy sê. Ek is maar net 'n donkie van die Here. Amen. Hy sê, want julle weet dat hy, toe hy ook later die seun wou by erwe verwerp is, want hy het geen geleentheid vir berou gehad nie. Al het hy met trane vurig begeer. Moenie dat daar 'n dag kom wat God se genade deur vir ons doen. Want dit kan gebeur. Ek moet waak en bid elke dag. Want weet jy, die duiwel kom altyd met sy ou plannetjies terug. Is dit waar? Ons moet in die gees gaan en hy deur gaan toemaak. Here, dat ek nie verbitterd sal word. Dat God se genade nie vir my sal. Ek sê baie man, as jy nie op die grens was nie. Gister toe vertel Selma vir my van die oorlog en hoe vrede, toe sê ek, wil nie eers daarna kyk nie. Want as jy self daar was en jy hoor hoe kom die bom oor jou en jy sien wat se vernietiging doen aan 'n mens, dan wil ek met dit niks te wy. Weet jy wat soek ek? Ek soek die bom van die salwing van die Here. Ek soek as ek in 'n plek instap, man, ek sê vir Selma, ek het so lanklaas 'n droom, 'n geestelike droom gehad. En ek roep die Here aan, ek sê, Here, maak my tog skoon, praat 'n bietjie met my in 'n droom. En ek droom nou die aand, ek bid vir mense, maar so groot saal. En soos ek bid, so maak die Here God mense, staan mense op en hulle loop, prys die Here. En weet jy, daar kom 'n blydskap in my hart, want dis hoekom Jesus ons geroep het. Nie om mors dood te wees nie, is dit waar? Nee, maar om die vuur van God in ons te dra, dat ons ander mense in die brand kan steek. God gee nie die salwing vir jou, om dit dat jy daarmee moet breek nie. Weet jy, as jy dit gebruik nie, dan raak het vrot. Dit wat jy by God gekry het, woeker daarmee. As jy iets by die Here gekry het, beoefen jou in die godsaligheid, sodat dit sal vermeerder. Amen. Moenie met jou op blikkie olietjies sit, en jou ander dingetjie wat brand, want hy brand uit, en jy het niks olie oor. Moenie tevrede wees met verlede jaar se salwing. Hoe lyk jy vanmôre voor die Here? Ek sluit vanmôre af. Hy sê, want die Here tugtig hom wat hy liefhet. Hy sê vanmôre, ek weet die Here is lief vir my. Ek weet ek ben gered. Maar Here, omdat jy my gered het, Here, wil jy my nie, en sal jy my nie los soos ek is.
Is dit waar vanmôre? Weet jy, die Here Jesus vertel die verhaal van die persoon wat by die klei uitgekom het. En die klei het hard geword. So baie kere word ons hart in ons gees. Weet jy, ons het die salwing nodig om ons sag te maak. Sodat hy uit dieselfde voorwerp wat tot niet gegaan het, weer iets kan bou tot ere van ons. Mag die Here my en jou help, dat ons sal toelaat en sê, Here, kom vorm my weer, kom maak my weer soos U my wil hê. Here, as ek deur 'n tigtiging gaan, dat ek nie sal kwaad raak nie, maar dat ek sal bly wees, dat die Here God tigtig hom wat hy lief het. Mag die Here ons seën, mag hierdie woord vanmôre aan jou vassteek, en mag dit jou laat besef, hoor nou vanmôre, sorg dat daar nie 'n worteltjie van bitterheid. Weet jy, ek is so dankbaar, ons gebruik elke oggend nagmaal, nie uit gewoonte nie, maar uit liefde. Elke oggend. En dan bid ek hierdie gebed. Sê, help my God aan stukkie. Skep vir my 'n rein hart, o God. Sit in my binneste 'n vaste gees. Ontsondig my met hierso, dat ek rein kan word. Wie van julle wil rein word? Skep vir my, sê agter my aan, skep vir my, o Here, 'n rein hart, o God. Sit in my binneste 'n vaste gees. Ontsondig my met hierso, dat ek rein kan word. Dankie ons Vader. Amen. Kom ons sing lekker saam tot eer van die Here. Amen. Ons prys sy dierbare naam. Ons prys sy dierbare naam. Ons prys sy dierbare naam. Hy die laste probleem had, weer gerood, weer gerood, weer gerood, weer gerood. Dankie dierbare Hemelse Vader, ons almal hier kan wees in die huis, Here. Hier waar ons vandag uitgaan na ons eie huise toe, Here, dat ons hier altyd in ons hart sal dra, U loof en U prys, en ons sê dankie, Here, dat ons almal as 'n familie kan wees, alles hierdie 'n klein kerkie, Here. Die liefde en die God se genade wat hier is, en die woord wat hier gekondig word, ek is so dankbaar daarvoor. Ek is nog nooit my lewe in so 'n klein kerkie gewees, die eerste keer in my lewe wat so is. En ek wil net vir die Here sê dankie vir elkeen wat hier is, en die wonderlike mense wat hier is. Ek kan nie genoeg sê dankie nie, Here. Hier waar ons vandag uitgaan op, gaan so saam met ons, Here. Wat by die huise ook is, bid vir hulle almal, Here. Die wat in hospitale en waar ook al is, Here. Sit die engels so by hulle en pas hulle op, Here. Maak hulle gesond, die wat sieklik is, Here. Die wat die Here soek of gaan so uit na hulle toe, Here. Ons bid al die dinge in Jesus se naam. Ek kom vanoggend, ek sê dankie, Here, vir die voorreg dat ons kan hier wees in die wonderlike naam. Amen. Mag die liefde van die Here Jesus Christus, die gemeenskap van die Heilige Gees en die genade van God ons Vader met ons wees, by ons bly. Almal wat die Here verwag op die wolke sê saam met my. Amen. Die Here seën vir julle, gaan in die vrede van die Here. Vanaand sien we hier op julle grond huis, Here. Amen. Ja,